Welkom terug by Muso TV hier so op die plaas by die studio tussen die donkies en die perde. En Gerard, welkom hier so by ons. Het so 'n bietjie van jou in die studio gesien. Maar ons hoor van polisieman, tabakboer na musikant. Ja. Vertel ons bietjie meer van jou nuwe CD. Ja, my CD, ek is besig met my CD nou. Sterreval is die tema op die CD se naam. Kan jy verstaan? Verstaan jy wat ek sê? Dis net jy wat in my hart kom lê, weet jy? Weet jy waarheen ons gaan? Die song het ek geskryf vir Annelies, so rukkie terug. Ek het 6 maande terug saam met haar begin sing. Ek het haar gebel en gesê sy moet saam met my kom begin optree. In my hart tot binne in jou. Sien jy hoe die sterre val vanaand? Dit maak my hart so te mekaar. Voel jy hoe die sterre val vanaand? Gee my nog 'n kans, glo my. Om haar te kry waar ek haar nou het. So ek het die liedjie gehoor dat sy maak met mekaar en dit is maar basies oor my lewe wat in my hart uitgekom het. Probeer het te hard om jou hart te vang, maar ek weet jy's die een vir my, dis net jy wat in my hart kan bly. Ek glo as jy songs skryf, dat jy skryf wat uit jou hart uitkom, nie iets wat sommer net uit die boom uitval nie. Dan gaan die mense verstaan wat jy vir hulle probeer oordra. Dit is 'n baie diep song. Sy het gehelp skryf aan die liedjie self ook. So ons gaan groot gaan met hierdie liedjie. Dit is die musiekvideo gaan kom een van die dae en dit gaan baie nice wees, ek moet check vir. Voel jy hoe die sterre val vanaand?